Welkom by ons video oor projekvoorstelle wat fokus op die bepaling van 'n billike en redelike prys. Dit is van kardinale belang om te verseker dat u projek mededingend en finansiëel lewensvatbaar bly, in lyn met die omvang en doelwitte daarvan. Begin met kosteberaming deur direkte koste soos arbeid, materiaal en toerusting te bereken. Moenie vergeet om indirekte koste soos oorhoofse en administratiewe uitgawes in ag te neem nie, wat noodsaaklik is vir die voltooiing van die projek. Doen deeglike marknavorsing om te vergelyk met soortgelyke projekte. Versamel kwotasies van verskaffers om jou kosteberamings te valideer en verseker dat jou pryse mededingend is en in lyn is met bedryfstandaarde. Besluit op 'n gepaste winsmarge gebaseer op die projek se kompleksiteit en marktoestande. Verseker dat hierdie marge mededingende pryse moontlik maak terwyl alle koste en potensiële risiko's gedek word. Identifiseer potensiële risiko's en onsekerhede wat projekkoste kan beïnvloed. Sluit 'n gebeurlikheidstoelaag in die prysbepaling in om onverwagte uitgawes of veranderinge in die projekomvang te dek. Regverdig jou voorgestelde prys duidelik deur beklemtoon die waarde en voordele wat jou projek bied. Rig jou pryse op kliëntverwagtinge om aanvaarding en tevredenheid te verseker. Ten slotte, 'n goed bepaalde prys behels akkurate kosteberaming, marknavorsing en risikobepaling. Dit verseker dat jou projek mededingend, finansiëel lewensvatbaar is en aan kliënte se verwagtinge en projekvereistes voldoen. Dankie dat jy by ons aangesluit het.